Skoot het vandag vir die 55ste keer geklap vir die Weskaapse ikoniese bergrivier Kanoe Marathon. Ondanks die lae reënval wat die streek die winter ervaar, is organiseerders oorgehaal om 'n sukses van die jaar se marathon te maak. Gelukkig hierdie jaar het ons redelike reën gehad voor die tyd en die grond is lekker versadig. Die rivier is op 'n redelike vlak. Die eerste 2 ure vandag sal laag wees, maar dan begin die manne die water inroei. Ons het redelike water. Verlede jaar se mans- en vrouwenwenners Hank McGregor en Bianca Bevitt het gister albei hul tydtoetsrenne gewen. En vandag se eerste skof van 62 km het met hoë verwagtinge begin. As 10-malige wenner is McGregor 'n gunsteling hier en hy het aan die verwagtinge voldoen deur die eerste skof te wen. Adrian Boros was op sy hakke. Adrian Boros, he actually came second to me at World Marathon Champs last year in Hungary. So, he won the World the K2 Championship. So, he's definitely got all the cards, if you want to put it there, and the potential to win it. So, if I can keep my nose in front, especially for South Africa, it'll be good. In die vroue afdeling het Bevitt ook eerste klaar gemaak, gevolg deur Nikki Russell in die tweede plek en Katja Purchase in die derde plek. Die marathon strek oor 4 dae en eindig Saterdag in Veldrift. Anthony Vermerwe, 1 Nuus, Zonkwasdrift.